Koek baie, hè? Is dit te laat? Ag nee, ek glo nie dit gaan mooi wees. Dit gaan mooi wees. Dit gaan baie beter wees vir haar. Jy is gewend aan haar lange hare en is daar niks. Ek staan op plaas op. Maar miskien as haar nou kort is wat meer Want haar het ons altyd so op afgegaan. Ja, ek mag mos. Maar dan hoor ek het nou die 2-in-1 shampoo. Toe sê my skoonsister sy en my broers hulle dit gebruik in julle kop so. Kan ek die shampoo saam met die conditioner in gebruik in jou gespan? Apart gebruik. Want dit my kopvel is terug, want my vel maak ook soos nie so te maak. Mama, moet ek mama sê? Maar ek kan nog nie gel is nie. Jy moet plaas so klein bietjie sny. Nommer 4. Ons sal dit dan weer vir ons sê en dan is dit langs is kom. Ons sal nie kon sny. Maar wanneer moet môre gesny? Jy kan langs aan die kante. Presies. Dis die Want jy kan my skerp op die haarknip. nie ja, dan daai wat daar misschien dan waar mos jy nog daai ding af en maak jy soos dit op kan. Sny net hier langs die kante. Dink jy jou ander dogter sou haar wil sny? Mama, ekskuus. Dink jy jou ander dogter sou haar hare wil sny? Ja, sy sal dit sny, hoor. Ek sê haar was ook lank en dit sy nou kort gesny, sy steps gesny en dit weer lank geword. Sy hou nie haar